alleen je moet op die streaming zo. Van jullie hebben jullie best ons bankbrief gezien. Ik heb alles heel kan beginnen hoor. Ons loop volgens die van die eerste wat nog nie 'n boekmerkie gekry het nie. Wie maar boekmerkies uitdeel. So hierdie is ons mens. Ja. Dankie. Almal 'n boekmerkie gekry, weet nog nie gekry nie. Susters, kom ons begin deur saam te bid. En so daar waar u staan, kom ons sluit die oë, dan bid ons net saam. Wonderlike hemelse Vader, ons eer u as die God van die lewe.
Here, U wat aan ons die grootste van alle gawes, die gawe van lewe gee. En ons ook 'n kwaliteit lewe gee as kinders van die lewende God deur Jesus Christus en deur die Heilige Gees wat in ons is. Maar Here, U bepaal ook dat daar 'n tyd sal kom dat ons hierdie aardse lewe sal verlaat. En vir ons as gelowiges, soos vir Wimpie, Here, om dan 'n ewige vesting by U in die hemel te hê. Here, sien ons vandag aan as mense wat baie hartseer is. Ons wat vir Wimpie baie lief het. En wat so plat wegruk van ons af. Ons kan maar net onsself aan U opdra en vra, Here, dat U wonderlike liefde en genade in hierdie tyd oor ons sal wees. En dat U vrede, daardie wonderlike vrede wat ons harte en sinne bewaar, in ons lewens teenwoordig sal wees. Ons bid vir Henna. Here, wie kan die pyn verstaan van 'n vrou wat haar man so vinnig verloor? Wat nog soveel drome sal hou op die lewenspad alleen moet loop. Ons dink aan die kinders, kleinkinders en almal van ons wat deur bande van bloed en liefde aan Wimpie gebind is. Here, dit is vir ons baie seer. Dis 'n swaar tyd. Ons kan maar net opkyk na U en weet, Here, dat U liefde en die wonderlike genade vir ons as mense genoeg sal wees. Hoor ons gebed en Here, praat ook nou aan die hand van 'n skrifwoord vandag met elkeen van ons en bring daardie rustigheid en kalmte in ons harte. Ons vra dit van U in Jesus Christus se naam. Amen. Broers en susters, ek wil baie graag vir ons 'n gedeelte lees uit Johannes 14. Dit handel oor daardie gedeelte waar Jesus ook oor sy eie dood met sy disippels praat, sy eie naderende dood. En in daardie hoofstuk maak hy pragtige beloftes dat hy vir ons plek voorberei, weer kom. Dit is seker van die mooiste, wonderlikste beloftes wat die Here aan ons maak. En terwyl ons vandag hier saam is en ook nou verlaas vir Wimpie groet, dat ons dink dat hierdie wonderlike belofte van die Here ook in Wimpie se Ek lees uit Johannes 14 vir ons. Laat julle harte nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. En as ek gegaan het om vir julle 'n plek voor te berei, kom ek weer en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. En julle ken die weg na die plek waarheen ek gaan. Thomas sê toe vir hom, Here, ons weet nie waar hy heen gaan nie. Hoe kan ons dan die weg daarheen ken? En Jesus sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Ons bid weer saam. Here, hierdie gedeelte het vanoggend nou vir ons baie betekenis. Here, ons sou dit graag anders wou hê. Ons sou graag vir Wimpie nog baie langer by ons wou hê, maar U het nou anders besluit. En dit is ons rustigheid by ons hartseer vandag, dat hierdie wonderlike belofte van U in Wimpie se lewe nou waar geword het. Hy het nou 'n plek by U waar hy rustig kan wees in U wonderlike teenwoordigheid en waar hy geen pyn of ongerief ervaar nie. Maar Here, sien ons aan as mense wat altyd menslik gesproke ons geliefdes by ons wil hê. Ons wil graag, Here, weer Wimpie se stem wou hoor. Om weer in ons wil vasdruk en weer sy wonderlike teenwoordigheid by ons wou ervaar. En dit het nou verby gegaan. Maar stuur U vrede en U wete, Here, dat waar hy is, dit vir hom goed is. En dat hy in U wonderlike teenwoordigheid is. Hoor ons gebed as ons hom nou groet. En dankie Here vir al die wonderlike herinneringe wat ons aan hom kan hê. Dankie dat ons hom kon geniet en waardeer vir al sy mooi eienskappe as man, as pa
as lidmaat van ons gemeente waarvoor ons baie lief is. Vir sy vriendelike geaardheid, sy glimlag wat ons altyd eerste gesien het, en al die wonderlike eienskappe wat hy vir hom gegee het, en hoe hy ons lewens ook kon aangeraak het. Here, daardie herinneringe aan 'n tyd wat kom vir ons baie beteken. Lang en wanneer die ure leeg sal wees. Hoor ons gebed. Ons vra dit van U in Jesus Christus se naam. Amen. Ek wil baie graag ook die geloofsbelydenis vir ons doen dit vir eeue, dat ons by hierdie oomblikke ook onthou dat ons in 'n lewende God glo en dat ons ook in die ewige lewe glo. So ek gaan baie graag vir ons die apostoliese geloofsbelydenis voorlees en dan kan jy dit net in die gedagtes ook nasê. Ek glo in God die Vader, die almagtige hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees en wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus en gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Broers en susters, waar ons nou afskeid neem van Wimpie van Niekerk, hoef ons nie te treur soos hulle wat geen hoop het nie. Ons glo immers dat Jesus Christus gesterwe maar ook opgestaan het en net so glo ons ook dat God saam met Jesus die ontslapenes wat in hom geglo het na hom toe sal neem. Wat u lees en dan gaan ons so maak dat terwyl die kus sak gaan ons na 'n lied luister. En dan gaan ons vir die geleentheid gee vir 'n laaste eerbetoon. En dan later as ons die graf toegooi, dan gaan ons weer na 'n lied luister. Maar kom, lees gerus saam met my ook die begrafnisbrief. William Harding van Niekerk, gebore 21 Augustus 1962, oorlede 18 Julie 2021. Dit het die Here behaag om my geliefde eggenoot, ons pa, oupa, broer en vriend te neem in die ouderdom van 58 jaar. Ons berus, dit was die Here se wil. Al is ons harte seer, weet ons, ons treur nie soos die wat nie hoop het nie, want ons sal hom weer sien. Ek gaan later ook net enkele bedankings doen, maar kom terwyl die kus sak, luister ons na 'n lied. Ek vra dat die draers van my sal nader staan, dat ons net daai beams onder afhaal. Thank you.
die bedankings doen. Bedankings doen en dan die laatste eerder doen. Goed, ek wil net graag ook een klompje bedankings doen namens die familie. Eerstens aan ons hemelse Vader, baie dankie vir die tyd dat die Wimpie 36 jaar, 7 maanden en 8 dae, dat hy nie een lang leiding gehad het nie. Ons harte is baie seer, maar ons verstaan, jy het die tyd om te lewe. Ons pa en opa, jy sal verwaar gemis word. Ons harte is baie seer, maar jy rus nou sag in ons Heerse paradys. Dan aan die volgende persone en instansies, baie dankie. Eerstens aan ER24 vir die vinnige diens en bystand wat jy vir Wimpie gegee het by die huis. Dan ook aan Kreeusdorp Hospitaal vir die hulp by die ongevalle en dat jy moeite gedoen het om vir Wimpie ook 'n bed te kry in die ruimsugsaal. Waardeer dit baie. Vir die personeel ook in die ruimsugsaal vir die versorging van Wimpie, vir die tyd wat hy ook die behandeling ontvang het. Dan aan Anmor begrafnisdienste, spesiale dank aan Ansie en Momai, wat spesiale reëlings vir ons getref het. En die kus wat julle spesiaal vir Wimpie laat maak het. Alle reëlings wat julle gereël het, blomme, kus, graf en musiek. Julle het ons baie spesiaal laat voel om al die reëlings vir ons te tref. Baie dankie vir alles. Dan wil Hena ook dankie sê aan die kinders, Willem, Letitia en Rihanna en kleinkinders, vir die vertroosting, bystand en hulp wat julle gee. Dan aan al die familie en vriende en ook vir die gemeente Horizon Roodepoort, vir al die gebede en boodskappe, oproepe en besoeke aan huis. Dankie ook aan M&D Konstruksie, CXC, ESD Departement en die Courier Guy vir al julle bystand, liefde wat julle vir die familie gegee het. Baie dankie. Dan ook aan almal wat gehelp het met die eet en drinkgoed en die ondersteuning vir die familie. Dit word opreg waardeer. En dan laastens ook aan Sterkfontein Begrafplaas, dat julle die graf vir ons voorberei het. Dus dit is ons gaan nou weer na 'n lied luister, terwyl ons vir die geleentheid gee vir 'n laaste eer betoon. Die naaste familie eerst en dan die rest van ons. En dan as ons klaar is, dan gaan ons, terwyl ons die graf toegooi, gaan daar ook 'n lied gespeel word, nee. So al die jongmanne is dan welkom as julle wil kom help om die graf toe te gooi. Dan gaan ons weer na liedere luister. En dan as ons hier klaar is, dan gaan ons in 'n stoet beweeg na Henale se huis toe vir die verversing. Baie dankie. Baie dankie Dominee, familie. Ek praat hier met 'n kans gee. Ek wil van julle mooi rosie gee vir die naaste familie. Wag tot ek die musiek speel, dan gooi ons die rosies. En dan as die familie klaar kans gehad het, nooi ek elkeen van u wat graag sou wou om nader te staan. Ons het nog 'n paar rosies oor hê. As van roosblaartjies hê, dan is julle welkom om nader te staan. Ek gaan egter vra, wees asseblief baie versigtig om die graf. Ons wil nie hê dat enige iemand nou onnodig seer kry vandag of dalk net ietsie breek nie. Ek gaan nou vir julle ek wens ek kon die pijn veel dra. Twyfel alles.
Om net die toerusting te verwyder. Ek wil dan ook net vir Martens baie dankie sê vir julle geduld wat julle ons toegelaat het om ons diens mooi te doen. Wat ons nog toemaak vir hulle diens hervat. Ek vra maar net dat ons maar vir dieselfde respek sal wys wat hulle vir ons gewys het. Ons is regtig baie dankbaar daarvoor. Jy is welkom as jy graag sal wil om te help om die grafiek te maak. Hoe om naar liefdes te streven.
Isabella. Isabella. Kan daar naar die boek toe handen? Kom nou, staan hier bij mij. Bella, kom staan nou hier. Zet die graf neer en kom mama. Thank you.
Ja, kijk niet. Het is wel erg. Ik heb gedaan om het met zin te doen. Mama, wat moet ik krijgen? Ik heb het van de auto. Ja, hier is het in waar. Thank you.
Thank you.
Ik heb het daar ook voor.